Ons het nou al hierdie winterritme reeks, het ons gekyk na jou hart. Pas op vir die koue in jou hart, laat die Here jou hart kom sag maak. Ons het iets gekyk na die kaggel denke, né? Wat brand jy in jou denke? Is dit goeie goed waarin jy dink, jou besig hou met die regte goed? Ons het gekyk na wat is die stroom wat in jou lewe invloei? Is dit die stroom uit die hemel uit, né? Is dit die stroom van God wat jou denke vul? Ons het gekyk na storms. In die middel van die winter kan jy miskien in 'n storm ingaan. Jy wil oorbly by mooi hawe. Maar mense om jou, die land, omstandighede, dryf jou in 'n storm in, en hoe hoor jy God se stem? In die middel van 'n storm om te sê, hou hoop, moenie moed opgee nie. So ons het na 'n paar goed gekyk. Vandag gaan ek vat, heeltemal 'n swaai vat en sê, het jy geweet daar was feeste in die middel van die winter vir die Jode gewees? Daar's 'n spesifieke rede daarvoor. En ons gaan 'n bietjie daarna kyk. Min mense weet van 'n fees in die middel van die winter, maar kom ons gaan kyk. Johannes 10 vertel hierdie storie. Johannes 10, 22, hy sê, dit was weer tyd vir die fees waarin daar teruggedink is aan die tyd toe die tempel ingewy is. Nou, elke jaar in die winter het die Jode met 'n groot fees teruggedink aan die inwyding van hulle tempel. Jesus het juist toe deur die Salomsaal in die tempel gestap. Die Jode het om hom saamgedrom. Moet ons asseblief nie langer so aan die raai hou nie. Toe, sê vir ons, is jy die een vir wie God gestuur het om ons te red? Praat reguit met ons. Jesus sê toe, maar het is wat ek nog die hele tyd vir julle sê. Dit is julle wat nie wil glo wat julle hoor nie. En dis nie al nie. Kyk wat doen ek alles. Dit moet seker ook iets vir julle sê. Julle moet tog daaruit kan agterkom dat God deur my werk. Maar niks wat ek doen of sê, maak enige indruk op julle nie. En laat ek vir julle sê, hoekom nie? Ek gaan weer hierdie voorbeeld van 'n herder en sy skape gebruik. Julle is nie van my skape nie. My skape sal my boodskap herken. En ken hulle, ek ken hulle en hulle volg my. Vir hulle gee ek die lewe wat nooit sal ophou nie. So sal hulle vir altyd saam met God wees. Hulle hoef nooit vir die hel bang te wees nie. Ek sal hulle versorg en beskerm. Niemand sal hulle uit my versorgde hand kan ruk nie. Daarvoor sal ek sorg. Nou, jy wonder dalk, in die begin ons met, daar's 'n fees in die winter, en is in hierdie feestyd wat Jesus praat, en dan eindig ons met hierdie skape storie. Jesus sê, julle is my skape, of daar's ander wat nie my skape is, wat nie my boodskap hoor nie, maar julle is my skape, en ek sorg vir julle, en versorg vir julle, en niks julle uit my hand uitruk nie. Kom ons sit die twee by mekaar. Eerstens, kom ons begin by, hoekom is daar 'n fees in die middel van die winter? Kom ons sê dit so vir jou. Die kerkkalender, wat ek nogal eks lief vir die kerkkalender is, dis Kersfees, noem ons Advent, die verwagting van die koning wat kom, die Christus wat gebore word, en dan het ons Paasfees, ons noem het Lenttyd, dis die tyd van 40 dae lydingstyd voor Goeie Vrydag, en dan het ons Opstanding Sondag, en dan 40 dae het ons iets van die tyd wat Jesus sy disippels leer, dan het ons Hemelvaart, na Hemelvaart 10 dae later het ons Pinkster, waar God in die Ou Testament die verbond gegee, die eerste 5 boeke Pentateug, nou is dit Pentekoste, God stort sy gees uit. Nou hier van Pinkster af, Pinkster is hier so net na Mei, gebeur daar niks in die kerkkalender tot weer in Desember nie. Hulle noem hierdie gewone tyd, of in 'n ander taal ordinary time. Nou ordinary time sê al klaar vir jou iets van boring tyd. Dis net niks gebeur nie tyd. Nou, in die middel van ordinary tyd, het die Jode 'n fees gehad. Het was iets van net om hierdie gewone tyd, hierdie boring tyd te breek. En wat was die fees gewees? Dit was die inwyding van die tempel. Nou, hoekom? Ek dink in die middel van jou winter, moet jy aan 'n paar goed herinner word. Kom, ons gaan dink aan. Ek het weer gaan lees, al die kere wat Israel 'n tempel ingewy. Daar's mooi, is Nehemia, Esra, daar was 'n paar konings, Joas en so aan, wat die tempels herstel het en opgebou het. Salomo wat die eerste tempel groot gebou het, 'n mooi gebou het. Die tempel in die tenttyd nog, toe Moses hom ingebring het. En elke keer met die inwydings van die tempels, lees jy een incredible ding. En dis hierdie woorde. Die volk het hulle geld en hulle resources, hulle diere,
hulle beeste en skape gebring om geoffer te word, hulle het hulle goue juwele en goed gebring, en hulle het alles gegee vir die tempel. Nou, hoe hou mooi. Elke keer in die middel van die winter, hou hulle fees om te sê, onthou julle hoe het ons, al ons besittings, ons geld, ons oeste, ons goud, ons juwele, ons diere, onthou julle hoe het ons al hierdie goed gegee, vir God in sy kerk, in sy tempel, en hoe het ons dan dit ingewy? Amazing, nee. Onthou julle, yes, dit was groot, dit was, gaan lees bykie van die insamelings, dis tonne en tonne goud, dis tonne en tonne silver, dis tonne en tonne, dis honderde beeste en goeder, en alles in die middel van die winter, word hulle hieraan herinner, as 'n paar lesse in. Hoe gaan het in die middel van die winter, kom ons sê, in Israel? Kan ek die woorde vir jou sê, dit gaan sleg. Die oeste is klaar ingeneem, dis koud, dit sneeuw baie keer, diere vrek in die veld, skape vrek, lammers vrek, beeste vrek, en ewe skielik in die middel van die winter, word jy herinner, daar was 'n tyd, dat ek soveel van hierdie diere, hierdie koring, hierdie goud, ja, was soveel van my lewe weggegee het vir God, en God het nog steeds voorsien. Want kyk, in die middel van die winter, is jy al klaar weer bekommerd oor, ek wonder of wanneer gaan het reën, ek wonder of ons goeie oeste gaan hê volgende jaar, ek wonder wat ek gaan plant, ek wonder hoeveel van my diere gaan lewendig aan die kant uitkom. In die middel van die winter begin jy bekommerd raak, oor gaan God weer voorsien. Nou as jy in die middel van die winter een fees hou, van onthou julle hoe het God voorsien, onthou julle hoe het ons ons geld gegee vrywillig, onthou julle hoe het ons ons tyd gegee vrywillig, onthou julle hoe het ons ons diere geoffer vir God vrywillig, want hoekom, want God het nog altyd voorsien en hy sal ook altyd nog voorsien. So dit is belangrik, om in die middel van jou moeilikste tye herinner te word aan God se getrouheid, God se voorsiening. Kan ek hier iets net ingooi vir elke mens? Ons moet ook herinner word in die middel van die winter. Dis jou en my verantwoordelikheid om die kerk se deure oop te hou. Dis jou en my verantwoordelikheid om die ligte aan te sit. Dis jou en my verantwoordelikheid om kollekte en tiendes en bydraes te gee, sodat die huis van die Here, die huis van die Here kan wees, selfs in die wintertyd. Selfs wanneer dit op die minste is. Onthou nou mooi, die volk word herinner aan die inwyding van die tempel, en die een inwyding het plaasgevind sonder dat die volk groot bydraes gemaak het nie. Ek wil dit vir jou reguit sê, in die kerk van Suid-Afrika, geen kerk in Suid-Afrika sal ooit kan bestaan, as gewone lidmate nie hulle bydraes gee nie. Ons moet nooit ding, kerk bestaan het nie. Die leviete het nie die geld gegee nie, die priesters het nie die geld gegee nie, lidmate, gewone mense, het hulle bydraes gegee, en in die middel van die winter word jy herinner, jy moet 'n bydrae gee. Dis die inwyding van die tempel. Dis hoe lewens verander het, dis hoe ons het nog altyd gedoen het, en dis hoe ons het altyd sal doen. In die middel van die winter word jy herinner, dit vat gewone mense se bydraes om die kerk, die tempel, oop te maak en oop te hou, en lewens te laat verander. So ek dink in die middel van die winter hou hulle hierdie fees, en hierdie fees sê vir elke Jood, o ja, hy het in die verlede voorsien, hy sal nog steeds voorsien. O ja, ek het al baie weggegee, en ek het nog altyd genoeg gehad. Hy het altyd weer teruggegee. In hierdie stukkie wat dit nou gebeur, is die tyd, is die winter, is die fees, en hulle vraag vir Jesus, moet ons nie aan die lijntje hou nie, is hy die Messias, is jy die een wat kom, en Jesus sê, julle hoor nie, julle sien nie. Kan ek vir jou sê, hoeveel van ons hoor nie en sien nie? Jy hoor nie, dat ek sê, jy kan maar jou geld vir die kerk gee, die Here sal altyd vir jou voorsien. Jy kan maar vir jou besittings weggee, die Here sal altyd vir jou teruggee. Nou sê hy, die regte skape hoor dit. Die skape wat het nie wil hoor nie, die Christen wat het nie wil hoor nie, gaan het nooit hoor nie. En ek ken sulke mense, sit in dienste, sit in kerk, maar gee nie 'n cent bydra nie. Hy dink, iemand anders het hierdie stoel betaal waarop ek sit, iemand anders het betaal vir hierdie uitsending wat nou hier plaasvind, iemand anders het betaal daarvoor. Hy wil het nie hoor nie, en Jesus sê, is nie by my waar die fout lê nie, ek sê dit hard en duidelik, 'n skaap van my, 'n volgeling van my, sal die kerk en die tempel se deure oophou. Jy sal weet, hoe, wat is my werk, jy sal weet, siele verander, jy sal weet, harte kom tot bekering, jy sal weet, huwelike word gered, jy sal aan die werke sien, en jy sal weet, om die tempel se deure oop te hou. Hy sê, is redelijk duidelik, allemaal sien dit, en dan draai die story, en sê hy, maar, hier is regte skape van my, en hierdie regte skape van my, hulle ken my stem, en ek ken hulle, en ek sal hulle bewaar,
en niks en niemand sal hulle uit my hand uitruk nie, en ek sal hulle beskerm, en ek sal vir hulle voorsien. Jy sê, die doel van 'n fees in die middel van die winter is, God het nog altyd voorsien, en hy sal ook altyd voorsien. Ons hou daarvan as gemeente, om in die middel van die winter, ons noem het 'n winter miracles te doen, waar ons 1000 plus, 1500 komberse uitgee, kospakkies uitgee, waar ons vir mense hoop gee in die middel van die winter. Wat is die doel van ons mini miracles, ons fees in die winter? Om te sê, God het nog altyd aan ons voorsien, en ons sal aan ander voorsien, en God sê vir die individu, ek kyk na jou in die middel van die winter, ek sal altyd na jou kyk. As jy my skaap is, het jy geloof om te gee. Jy het geloof om te weet, God sal voorsien. As jy soos ek is, 'n boer is, ek sal klaar bekommerd, want dan gaan die reën val. Val het hopelijk al in Augustus, val het al in September, val het of by Paul Kreerdag, 10 Oktober, onthou daai en hy boere, Paul Kreerdag, 10 Oktober, met het reën, so dat ons kan plant. Ons kyk al klaar wanneer reën het. Hier is my woorde. God het nog altyd voorsien, en hy sal ook altyd voorsien. Dit is die fees in die middel van die winter. Maar daar is nog iets in hierdie skape story wat my gestuur het. En dit was, Jesus sê, nie allemaal is my skape nie. En ek spring dadelijk in my kop aan na Matteus 26:27 toe. Waar hy gesê, op die laaste dag, die dag van die groot oordeel, gaan hy al die mense voor hom kom laat sit, voor sy groot troon. En dan gaan hy hulle skit, een split in twee, skape en bokke. Het hy nou die story? Kom ek help jou. Dan sê hy, op die dag gaan hy sê, ek was in die tronk en jy het nie my besoek nie. Ek was sonder kleren en jy het nie vir my kleren gegeen. Ek was sonder kos en jy het nie vir my kos gegeen. Ek het water gesoek, ek het een huis gesoek. Ek het goed nodig gehad en jy het nooit vir my gegeen nie. Dan gaan al die bokke opstaan en sê, maar meester, wanneer was jy sonder kos of kleren? Wanneer was jy swaar of seer of iets fout dat ons jou nie gehelp nie? En dan sê hy, as jy het nie vir die geringste gedoen het nie, het jy het nie vir my gedoen nie. En dan sê hy, dan gaan hy draai na die skape toe. Hy gaan sê, ek was naak en jy het my aangetrek, ek het sonder kos gegeen, jy het vir my kos gegeen, jy het my besoek, jy was nice, jy was liefdevol teenoor my, dan sê die skape, Here, wanneer was jy ooit so naak? Sê, ek bedoel, jy is ons God, die koning, ons meester, wanneer was jy ooit so? Dan sê hy, as jy het vir die geringste van my gedoen het, jy het my stem gehoor, jy het die tempelse deure oopgehou, in die middel van die winter, het jy committed geblei, jy het gegee vir die minste, vir die geringste, jy is a genuine skaap en 'n volgeling van my, kom in my heerlikheid en kom in fees vier, kom vier fees saam met my en kom geniet het saam met my. Bokke, gaan weg van my of ek ken julle nie. Hier is een vraag, in die middel van die winter, is jy een skaap of een bok? Hoor jy sy stem? Hou jy in jou dorp jou kerkse deure oop? Is jy een van die wat gee vir die arm is en die siek is en die gebroken is, al gee net jou tyd, al is jy self werkloos, maar jy gee jou gemoedstoestand, jy gee jou gawes, jy gee liefde, jy is die warm gesin, jy is die nooier, jy is die een wat omhels, jy is die bid, jy is die bemoediger. Is jy een skaap of is jy een bok? In die middel van die winter is daar een fees, waar die Jode herinner het aan die inwijding van die tempel. En die doel van die inwijding van die tempelfees was om jou te konfronteer as jy een skaap of 'n bok. Onthou jy hoeveel het gekos om 'n tempel in te wy? Onthou jy hoeveel vat het van jou? Ons hier by Lewenscentrum, ons is op pad, ons gaan 'n nuwe stuk grond koop en ons gaan 'n nuwe kerk bou en dis klomp ronde sirkeltjies, dis baie geld. En ewe skielik in my hart, dan begin ek worry, dan sê ek, Here, hoe, waar, gaan die geld vanaan kom en alles? Het was nog altyd so. Nog nooit was ooit 'n tempel, 'n kerk, makkelijk gebou met klomp geld nie. Dit het altyd commitment van ware volgelinge van Jesus gevat, skape gevat, wat in die middel van die winter voor die oes kom, voor die beeste kalvers gekry het, voor jy weet wanneer die reën val, het jy die geloof gehad en gesê, ek's 'n volgeling van Jesus. Ek gee, ek dra by, ek is betrokke. Ek is nie net 'n banksittende Christen nie, ek help, ek wys parkering aan, ek is by kinderkerk, ek het 'n klein groep, ek deel kos uit, ek is op 'n straat, dis volgelinge van Jesus. Ek wil weer teruggaan net vinnig daarna, hierdie klomp fariseers, wat sê, meester is nou die fees, is winter, inwyding van die tempel, hou op om ons in die duister te hou, praat reguit met ons. Ek wonder soveel keer, mense, Suid-Afrikaners, Afrikaners, ons maak asof ons
wat's regtig die wil van die Here? Ek weet nie wat is sy wil nie. Ek weet nie wat moet ons regtig doen nie. Ek verstaan hierdie goed nie. Mense, die evangelie is baie eenvoudig. Wees lief vir God, wees lief vir jou kerk, wees lief vir mense, wees lief. Dit is baie eenvoudig. Hoe spel een mens liefde? Gee. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het. Jy spel nie liefde met, ek het 'n warm gevoel in my hart nie. Liefde is gee. En in die middel van die winter, is daar 'n fees, wat jou herinner aan die inwyding van die tempel, en wie's regtig skape, en wie's bokke. Ek weet, hier is dalk 'n harde boodskap vir jou, maar is dalk nodig dat jy hom hoor. Regheid, soos Jesus sê, ek praat regheid met jou, en ek waarsku jou. Wees 'n skaap. Gee, wees betrokke, klim in, maak 'n verskil. Gee jou lewe, gee jou tyd, gee jou gawes, gee jou geld, en bou die koninkryk in die middel van die winter. Nie wanneer dit maklik is nie, nie wanneer alles honkie-dorie is nie. Ek in ons kerkbouproses, sê ons bestuur en ons ouderlinge, ons wens ons het eerder hierdie grond al 5 jaar terug of 7 jaar terug gehad, toe die ekonomie bietjie meer op was, en daar bietjie meer werke was, en mense bietjie meer positief was, en bla bla bla. In die middel van die winter, gaan ons 'n kerk bou. Ons is nie die eerste keer wat dit gebeur nie. Want volgelinge van Jesus, sê nie en vra nie, haai Jesus, wanneer was u dors, haai wanneer was u honger, haai wanneer wat u, nee, volgelinge van Jesus, skape, gee, en maak 'n verskil. So, kom ek en jy vat hierdie winter, en ons kyk na ons commitments, ons kyk na ons kerkbywoning, simpel dingie, kyk kerkbywoning, ons kyk na ons betrokkenheid en bedieninge, verskillende mense se lewens, ons kyk na ons liefdes en ons hart, dat het nie hard geword het nie, ons kyk na ons denke, waarvan word ons koppe vol, ons kyk na wat vul ons, waarmee is ons ons kyk na ons mooie avonds, waar ons graag wil oor winter, maar ons is in storms, en wat van ons kyk na ons commitment, in die winter, vir die feeste van die mooie stories, van die geskiedenis. En kom ek en jy wees een regte skaap, en nie net een bok, wat sê, Here, Here nie, ons is regte skape. Kom ons luister na hierdie volgende lied. There's no silver or gold, and no treasure untold, that can draw me away from your love. Neither love of myself nor of anyone else will do. Jesus, nothing compares to this grace that rescued. Savior, now and forever, your face is all I see. Now all I am, I lay at your feet. I'm humbled by the wonder of your majesty. One thing I know, find all I need in your unending love, in your unending love. Won't you use me, use all that I am? I lay it all down, down at your feet. Give it to you, come redeem it and use it for you. Won't you use me, use all that I am? I lay it all down, down at your feet. All that I am, I give it to you, come redeem it and use it for you. Your feet. I'm humbled by the wonder of your majesty. One thing I know, I find all I need in your unending love.
Ek wil saam met mense bid vandag in ons land wat dalk nou daai koud kry in die winter is, in die moeilike omstandighede is en wag vir die liefde van God dat iemand vir my warm kombers gee en die voorsiening gee. Ja, ek wil saam met daai mense bid, maar ek wil ook saam met volgelinge van Jesus bid. Wat moet gehoorsaam sonder verskoning die tempel moet bou. Die inwyding van die tempel moet vier. Nog altyd was dit die kerk wat die verskil gemaak het en dit gaan nie verander nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons land het soveel behoeftes, soveel armoede, soveel werkloosheid. En Here, ons kom en ons bid dat U sal voorsien, dat U sal deure oopmaak. En baie keer gebruik U ons, Christene, die kerk, om hierdie verskil te bring. En ek bid dit, Here, gee ons die geloof, gee ons die hart om dit te doen. Here, soos hierdie skrif sê, ons maak asof ons nie weet wat die wil van die Here is nie. Ons weet, ons moet gee, ons moet doen, ons moet optree, ons moet 'n verskil maak. Hier is ons, Here, in die middel van die winter, hou ons 'n fees. U het nog altyd voorsien en U sal weer voorsien. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.